gemeente, omdat ons in die erediens begin weer net daar waar ons sit, saam te sing uit Skrifreim 5, nommer 3, 5:3, en ons sing daar van die tweede vers. Hier die eerste vers, aan u o Lam van God, 'n nuwe lofgesang. Maar wie is waardig om die wonderboek te ontvang en oop te breek? Die boek van toekoms en verlede en van wat kom, die skrif van God verborgenhede. U is waardig, u alleen, omdat die werk volbracht is toe u as offer vir ons sonde skuld geslaag is. Geliefde gemeente, ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het, en wat trou bly tot in ewigheid, en wat nooit laat vaar die werk van sy hande. Ontvang die seën van die Here, die seën groet. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader met gemeenskap met die Heilige Gees ook nou en hier met jou wees. Amen. Ons sing nou vervolgens die volgende vers, Skrifreim 5:3, die tweede vers, uit van die hemel hoog op aarde neer daar en God vir God gekoop met alle volk en taal. Die losprys was u bloed, dat u vir ons gestort het, wat hy ons vry en rein gewas, 'n priestervolk geword het, en konings, en die ryk van hom verstoorbrug, vrede om God te dien en eer, en eindelose ewighede. En dan bly ons staan, en loop op die gesanglike belydenis van ons geloof. Die skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees,
wat gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, wat gekruisig is en gesterf het en neergedaal het, aan die kruis die smarte van die hel van die dood toe deurleef het, wat op die derde dag weer opgestaan het en die dood opgevaar aan die hemel en sit aan die regterkant van God, die almagtige Vader, waarvan hy sal kom om te oordeel die wat nog leef, die wat al gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Gemeente, ons Here Jesus vat die betekenis van elke gebod van die 10 gebooie saam. In Matteus 22 vind ons dit onder andere vers 36 tot 39. Toe die Fariseërs hoor dat Jezus die Sadduseërs die mond gesnoer het hulle by mekaar gekom en een van hulle wetgeleerde en met hom 'n vraag het om 'n vraag om weer vas te. Meneer vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jezus antwoord hom, jy moet Here jou God lief met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hier gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En die 2 gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Ons sing nou in antwoord op die wet van die Here, Psalm 32 en 4 vers, volgens die Soeterberyme. Psalm 32 vers 4. Deur die dood van ons Here Jesus en deurdat hy deur die hel gegaan het, ons toegang verleen het tot die Vader troon. Ons kan dit menslik nie verstaan dat U ons kan lief hê, kan vergewe en ewig die teenwoordigheid van die Skepper, die heilige Skepper van hemel en aarde te mag geniet. Maar U het self vir ons gesê, daarom glo ons dit en ons verheug ons daarin. Ons kom met dankbaarheid en vreugde en selfs met vermoedelikheid na U toe. U het dit vir ons moontlik gemaak, ons Here Jesus het die pad vir ons oopgemaak. Here, ons bid dat U in die lig hiervan
En Here, ons hieraan te herinner, ons harte nie onveranderd sal laat bly nie. Maar dat U ons harte sal laat brand van dankbaarheid. En dat ons die voorreg van die gemeenskap met U, met ons Here Jesus, met die Heilige Gees, dat ons daarin sal verheug, dat dit vir ons grootste vreugde sal wees. Ons bid dat U ook nou met elkeen van ons sal praat, deur die woord wat uit U woord na ons toe kom. Ons kom na U toe met ons brood, Here. U het self vir ons gesê, hy wat self sy eie seun, geliefde seun nie gespaar het nie, maar vir ons oorgedeel het. Hoe sal hy nie alles saam met hom, saam met Christus aan ons genadiglik skenk? En daarom bid ons dat U sal wees met diegene wat swaar kry in hierdie gemeente. Want dit is 'n besondere aanwysing wat ons nog almal onthou wat aangerand is en wat pyn ly en angs moes deurgaan. Dat jy haar sal genees en haar sal troos en dat sy die nabij sal beleef en net so ook vir Pietie Smit, dat jy haar sal genees en dat sy die nabijheid sal beleef. Daar is soveel lyding, vertwyfeling, worsteling, wat ons nie van weet nie, wat U alleen van weet, wat in die harte van lidmate lewe. Eensaamheid, twyfel, versoeking, en soveel ander dinge. U ken elke hart, Here, en ons bid dat U self van daardie lydende kinders van ons Here sal openbaar. Bid dat U nou deur die woord tot elkeen van ons hart sal spreek. Om Jesus wil. Amen. Gemeente, ons lees nou uit die woord van die Here, Markus, hoofstuk 14, vers 33 tot 42, en dan nog die katekismus uit Sondag 15. Eers Markus hoofstuk 33, Markus hoofstuk 14. Vers 33. Vanaf vers 32. Toe kom hulle by 'n plek in die naam Getsemane. En Jesus sê vir die disippels, sit hier, terwyl ek gaan bid. Daarna neem hy vir Petrus, Jakobus en Johannes saam met hom. Hy het ontsteld en beangs geword en hulle gesê, ek voel doodgewoon, bly hier in jou baan. Hy het toe nie daarvandaan op die grond gaan knie en gebid, dat as dit moontlik is, die uur van lyding nie vir ons sal aanbreek. En ek sê, Abba, Vader, alles is vir U moontlik, neem hierdie lydingskering vir my op weg. Moet nogtans nie doen wat ek wil nie, maar wat U wil. Ek kom toe terug en kry die 3 aan die slaap en vra vir Petrus, Simon, slaap jy? Kon jy nie eers 1 uur lang wakker bly nie? Julle moet waak en bid, sodat julle nie op versoeking kom nie. Die eerste self gewillig en die vlees is swak. Hy het weer gaan bid en dieselfde gebed as voorheen uitgespreek. Hy kom toe terug. Kry die 3 weer aan die slaap, want hulle was baie vaak. Hulle het nie geweet wat ons moet gesê nie. Toe die derde keer terugkom, sê hy vir hulle, slaap en rus julle nog.
Dit is genoeg. Die tyd het gekom. Die seun van die mens word in die hande van die sondaars oorgegee. Staan op, kom ons loop. Die man wat my verraai is naby. En dan Christus Sondag 15. Eintlik vraag 38 en vraag 37, 38. Wat verstaan jy onder die woord gelyk? Dat Christus na liggaam en siel tydens die hele lewe op aarde, maar veral aan die einde van die toorn van God en die sonde van die hele menslike geslag gedra, sodat hy met sy lyding die enigste versoeningsoffer het hy met sy lyding ons liggaam en siel van die ewige verdoemenis verlos. En vir ons die genade van God, die geregtigheid en die ewige lewe verwerf. Waarom het hy onder die regte Pontius Pilatus gewerk? Sodat hy onskuldig deur die werklike regter veroordeel sou word. En ons daardeur sou bevry van die streng oordeel van God wat oor ons moet staan. Kom ons sing nou saam terwyl wij nie saam met die sprekers vir die preekbegeleiding gaan, sing ons skrifverryming 5. 1. Ons sing vers 4 daarvan. Die woord van die Here aan die gemeente te bedien. Daar is vir my geen groter voorreg op hierdie aarde om te doen, maar dit is nie vir my maklik om dit sal miskien selfs opmerk dat dit nie baie op my gemak is nie. Ek glo nie ek sal ooit op die kans op tuis word nie. Want die geweldige verantwoordelikheid daarvan kan ek nie om nie. Dit gaan hier vir my altyd as die woord van die Here bediende, dis 'n saak vir my van lewe en dood, ewige lewe en ewige dood. Ek kan my vereenselwig met wat een van die Filippyne geskryf het, by oor die prediker gepraat het. To preach as never sure to preach again, and as a dying man to dying men. Om so te preek asof jy nie weet of jy ooit weer die geleentheid sal kry nie. En as iemand wat op die sterfbed lê, wat preek vir ander mense wat op hulle sterfbed lê, dit is die erns wat ek beleef het, wanneer die woord van die Here met deel. Leef jy ook soms 'n insinking in jou geestelike lewe? Jy voel miskien nie meer die behoefte om die Bybel te lees. En as jy dit lees, sê dit eintlik vir jou niks. Dit is net woorde, letters, wat vir jou niks sê. Die
erediens om hier by mekaar te is, lok jy nie meer, die ganger uit gewoonte soentjie of, die blyf uit gewoonte maar weg. Jy verlang nie meer nie, jy verlang nie meer dan, en jy sing maar so saam, hoe lieflik is die woningshede en die skare. Hoe begeer my siel en hunker van verlang om na God woning op te gaan. Maar jy kan nie regtig nie. Dis wanneer jy hoor wat jy sing. Jy bedoel het nie. Jy voel, jy kan sonder die gebed klaarkom. Jy mis nie die gemeenskap met jou Vader en jou hart het koud geword. Die skoonheid van die skepping bring nie meer jou hart op aanbidding van die Skepper nie. Jy kan die skoonheid van die musiek waardeer, maar sonder om daarna in lof uit te breek teen hy wat die musiek vir jou gegee het. Jy word met weldade oorlaai, maar jou hart sê nie dankie Here as jy dit kan geniet nie. Hoe is dit moontlik dat so iets kan gebeur? Dat 'n kind van die Here stom word en sy lof en dank, blind vir God se gawes, doof vir sy stem, koud vir sy liefde. Hoe is dit moontlik? Die grondoorsaak hiervan kan net een wees. Dit is dat Jesus Christus in sy lyding dit betekenis vir jou verloor. Of en hy wil dit te sê, maar ons belyde katekismes dat die woord van die Here die sleutel van die hemelryk is om op en toe te sluit. Of miskien is dit nog erger dat jy nog nooit 'n egte kind van God was, dat jy nog nooit uit God gebore is. Daarom laat hierdie dinge jou koud, die moontlikheid van die gemeenskap met God. En daarom kla dit jy ook nie dat jy koud is teenoor God, jy het nog nooit die ewige verlossing van hom ontvang. Daarom het Christus ook nie veel betekenis nie. En daarom sien jy kans, sien jy regte kans om onder hom te leef. As dit met jou die geval is, en dit ook nie as een van wie ek dit hoef te sê nie. Maar as dit met jou die geval is, dan is die enigste hoop wat ek vir jou dat jy sal leer om deur die verligting van die Heilige Gees as het ware die woorde in die mond van die regter van die hemel en aarde, ons Here Jesus te hoor, gaan van my weg, ek jou nooit geken nie. Dan mag jy daar iets van die lyding van Christus verstaan. Maar as jou koudheid jou daarom pla, dan kan ek glo dat die Heilige Gees, en dan kan jy glo dat die Heilige Gees jou nie aan jou lot oorgelaat, en dan sy jou besig. En dan sal hy jou by die oordenking van die lyding en die beskrywing van die lyding van ons Here Jesus, sal jou vasgryp en tot stilstand bring en sê, kyk, luister, dis jou kampvegter wat hier stryd. Dis jou lot wat hier bepaal word. Vergifnis of verdoemenis. Kyk, luister en mag die Heilige Gees jou oë oopmaak om te verstaan wat hier gebeur. Nie dat jy die diepte daarvan sal kan verstaan. Jy sal dit nooit, ek kan dit nooit verstaan. Ek sal net iets daarvan kan verstaan. Ek sal verstaan waarom hy moet ly. Dit moes, ek verdien die hel. En ek sal verstaan dat hy behandeld moet wees. Maar die diepte van sy benauwdheid sal ek nooit kan verstaan nie. Om dit te kon verstaan, sou ek eers self deur die hel moes gaan, en dan sou ek het self nog nie ten volle kon verstaan. Ek sou eers self die wanhoop van God verlatenheid moes beleef. Maar ons Here Jesus gaan die hel tegemoet in die volle kennis en totale besef wat dit beteken om die toorn van sy geliefde Vader te gaan dra.
Hy moet daar in my plek gaan staan, van die onverloste ek, en hy moet 'n voorwerp van afskeid, kan dit indink, hy moet 'n voorwerp van afskeid, van toorn, in die oë van sy vader gaan word, en het so behandel word. Hy moet as sondaar behandel word. Dis die vooruitsig wat voor hom lê, en dit is wat sy heilige, goddelike hart verskeur. Mense verstaan, en mense hart kan dit nie verstaan. Die wesen van die sonde, en die vloek daarvan, en die lyding daarvoor, en die dood daarvoor, in ons, in sy Here Jesus se hart gewerk het, kan 'n gewone sondaar nie verstaan. Die dood is nie vir ons iets vreemds nie. Ons, en die sonde is nie vir ons iets vreemds nie. Ek is deur en deur met sonde besmet. Ek is toe gewend daaraan, dat die meeste van ons dikwels ons sonde, ons volle sonde nie is in ons self herken. Wat staan nog teenoor ander mense. Die dood is ook nie vir ons iets vreemd nie. Daar is 'n treffende Benda spreekwoord wat sê, die loof is my lyfband, ek dra dit met my saam. En daarom is ons afskeid met die dood net betreklik, beperk, mense. Dit is nie volkome, totaal, soos die afskeid van ons Here Jesus nie. Maar vir die Here Jesus is sonde en dood en verwerping deur sy eie geliefde Vader iets vreemds, iets haatliks, iets na wat nie by hom hoort nie, soos wat die lig nie die duisternis kan verdra. Lig en duisternis kan nooit saam bestaan. Dr. Schouwer, Nederlandse teoloog, het die vergelyking gebruik van wanneer lig op 'n ysterplaat val, of op 'n fotografiese plaat. Wanneer lig op 'n ysterplaat val, dan is dit soos wanneer dit op ons harte val. Yster is nie gevoelig vir lig nie. Die lig verander niks aan die yster nie. Dit bly net soos dit was. Maar as dit op 'n fotografiese plaat val, ja, teenswoordig gebruik ons digitale fotografie, maar die ouers van ons onthou dat ons vroeë plate gebruik het, die films gebruik het wat met silwer nitraat geverf was. En 'n fotografiese plaat was daarom geweldig gevoelig vir lig. Soms hoeveel maar 'n 100ste van 'n sekonde of minder oop te geraak het. En dan daardie lig op daardie silwer nitraat reageer en 'n beeld daar word. Silwer nitraat is sensitief vir lig. En dit is soos ons Here Jesus. Hy was sensitief vir sonde en vir die dood. Dit was iets afstootliks vir hom. Veel meer as vir ons. Sy afskeid vir die sonde, sy afskeid daarteen om weg van sy Vader te wees, was nie menslik, relatief, beperk, vol onkunde, soos wat by ons is. Dit was absoluut, oneindig, onmeetlik. En daarom, as ons dit besef, dat ons iets verstaan van sy beroefheid, sy angs, sy benoudheid, wanneer hy die dinge tegemoet gaan. Hierby moet ons in gedagte hou dat die dood eintlik vir ons iets natuurliks is. Ons hou nie daarvan nie. Ons instink is om te veg vir selfbehoud. Maar ons weet in ons gedagte, ons moet sterf. Dis ons lot as gevalle mense. En hoe ons ook al probeer om uit ons gedagte te verdrink, eeuwig in ons onderbewustheid, is ons met die aanvaarding daarvan bezig.
Vroeger of later sterf elke sondige mens is ontlot. Maar dit was nie vir Jesus sy lot nie. Hy hoef nie te gesterf het as hy die gebou het nie. Op enig stadium kon hy die lydersbeker van hom weggegooi het. As hy sterf hy nie omdat dit sy lot is nie, hy sterf omdat dit sy keuse. Hy het self gesê in Johannes sy evangelie, niemand neem my lewe van my af nie, maar ek lê dit uit my eie af. Ek het die volmag om dit af te lê, en ek het die volmag om dit weer op te neem. Dit is die opdrag wat ek van my Vader ontvang het. En onthou jy wat hy vir Petrus gesê het, vir Petrus met die swaard begin kap, en hom wil verdedig, steek jou swaard in. Dink jy dat ek nie my Vader kan vra, dat hy legioene van engele tot my beskikking sal stel? Ek hoef nie, ek moet, ek wil dit doen. Nie, omdat het my God is nie, maar dit my besluit is in ewigheid. Dit is die agtergrond van Jesus se lyding in Getsemane, sy lydersworsteling, waar sy sweet soos bloeddruppels op die grond val. En hoe nader sy uur kom, hoe duideliker besef hy wat sy gehoorsaamheid gaan kos. En die worsteling om die ondraaglike te weer dra, om die bitterste tel uit sy Vader se hand te aanvaar, terwyl hy weet, ek kan dit aan die hand wys as ek wil. En dit is die stryd wat in Getsemane, die stryd en deurworstel tot die einde toe, wanneer hy opstaan, sy disipels sê, kom ons gaan, die wat my in regtenis kom neem, is naby, kom ons gaan hulle tegemoet. Maar om daar te kom, was elke tree 'n stap van matelose gewig en oneindige betekenis. Hy sprong as het ware oor die afgrond wat die dood van die lewe skei. Hy gaan na die dood. En nou gaan hy dit belewe. Hy kom om die liefde van sy Vader hierin Getsemane vir oulaas te kom soek. Want dit was sy hemel op aarde. Dit ook hoort eintlik jou en my hemel op aarde, en hemel op aarde te wees, om in die gemeenskap met my Vader in gebed te verkeer. Hy kom om die liefdevolle stem van sy Vader te hoor. En hy sien net die Vader hand wat hom die bitterbeker van straf, onskuldstraf, na hom toe uitsteek. Het hy daar van sy reg en sy vryheid gebruik gemaak om daardie beker van die hand te wys, so ons daardie lyding moes deurmaak, so dit self ons deurgemaak het tot in ewigheid. Maar uit gehoorsaamheid aan sy Vader en in liefde vir jou kies hy die weg van gehoorsaamheid aan die verlossingswil van sy Vader. Hy neem die beker en hy druk dit tot die laaste bitterdruppel. Daarom kon ons verlede week die beker van danksegging opneem, om sy offer vir ons te herdenk en daardeur versterk te doen. Ons moet weet, dat was vir ons, en ons is geen ander in weet, en dat is ook dit weet, dat was vir ons geen ander weg van verlossing nie. Elke sug, elke traan van ons Here Jesus, elke benoude kreet uit sy hart, elke bang roep tot sy Vader, wat sy rug hom gedraai het, was nodig vir my verlossing en jou. Daarom kan hy ons verlosser wees. En nou vraag ek jou. En die woord van die Here vraag jou. Dit ons wil graag die tweede kan hoor, wat die Here nou vir ons te sê. Wat God ons hierdie woord beloof, wat hy ons gee. En hierop kan
gelijk antwoord, alles. Letterlijk alles. Onszelf, en Christus Jezus gee God die Vader onsself aan ons. Hy gee sy Heilige Gees aan ons. Hy gee sy hart, hy gee sy liefde aan ons, sodat ons hom kan ken en liefhet en dien. Hy het ons Heer Jezus die onbeskryflike benoudheid op hom geneem, om ons van alle angs vir die dood en die hel te verlos. Hy is verlaat, sodat ons aangeneem kon word. Hy moes deur die hel van God verlaatheid gaan, sodat die hemel van God se teenwoordigheid vir my kan opgaan. Hy gee ons alles. Nou vra jy, wat vra God die van ons? Hierop antwoord gee? Deeltjie van jou tyd miskien. Stukkie van jou hart. Bietjie oorskiet van jou liefde. 1/10 van jou inkomste. Klein bietjie van jou krag en jou gedagtes. Net alles aan jou gegee. Nee. Ek gee my alles aan hom. Ek gee my oor onvoorwaardelik, totaal gewillig. My lewe, my besit, my gesin, my huwelik, my tyd, my talente, my kragte, dit behoort nie aan myself om net in my eie diens te gebruik. Ek kan dit nie meer doen nie, want ek verstaan iets van die leiding van ons Here Jesus. Ek kan nie meer voortlewe in die ou gesindheid, in die dinge waarvan ek weet dat het verkeerd is nie. Want ek weet daardie dinge, daardie sonde van my, daardie onvolkomenheid van my, is die oorsaak dat Jesus Christus so verskriklik moet ly. Ek kan nie meer sy lyding tot 'n spot maak, deur onbekoel voor te lewe. Ek kan nie meer voortlewe in 'n haat teen my medemens, in onreinheid, en selfsug, en bovenal, ek kan nie meer sonder God lewe. God is my lewe. Ek kan nie meer daaraan dink. En sonder Christus, sonder die daaglikse verkeer met hom, sonder sy woord, sonder die sekerheid van sy lewe, klaar te kom. Want ek weet, haar sonder is ek niks. Is my lewe donker, leeg, doelloos. Hy is my rykdom, my vreugde, my verlange, my alles. My lewensstreme word dit die een ding, dat God alles sal wees, en Amen. Net kom ons sing nou vervolgens saam. Skrifskrywing 5:1, vers 5 en 6.
hierdie beeld van die lydende Jesus Christus. Ons sal besiel om nie ondankbaar, onbewoord, onveranderd voor te lewe asof hy nooit gesterwe het, asof hy verniet gesterwe het. Here, hoe kan ons dit ooit oorweeg? Ons glo dat hy ons so uitnemend liefgehad het, so oneindig liefgehad het, dat die liefde nou in ons harte wederliefde sal wek vir u, vir ons medemens. Wil jy ons koue harte laat brand deur u woord vir u en ons Here Jesus en u koninkryk, dat ons nie kan rus tot ons sien dat elke knie voor ons Jesus gebuig het en elke tong bely dat hy die Here is tot die heerlikheid van God die Vader. Amen. Ons het in slotte Spreuke 5:3 vers 4 en 5. Met jou geroep het om in Christus Jesus deel te hê aan sy ewige heerlikheid, sal jou, nadat jy 'n kort tydjie gelei het, self weer oprig en jou moedig, sterk en standvastig maak. Aan hom word die krag tot in ewigheid. Amen.